Goeiemôre en 'n lekker, lekker hartlike môre vir jou. Ja, hier begin die nuwe week, né? Nou ek wil nou vanmôre vir jou iets vertel wat jy weet. Jy weet dit lankal. Versoekings, beproewings is iets waarmee ons almal sit. En jy het iewers in jou lewe al hierdie woorde gehoor. Laat ek nou vir jou 'n bietjie raad gee. Jy het dit al gehoor, né? Iemand wat vir jou sê, kom ek gee jou 'n bietjie raad. Nou ja, ek hoop nou dat vanmôre se goedbedoelde raad vir jou iewers iets gaan beteken. Gaan leer die woord van God ken. Want die Bybel sê, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Hoe gaan ek die duiwel weerstaan as ek nie God se woord ken nie? Hier is die antwoord. Gaan leer die woord van God ken, sodat jy kan staande bly teen die aanslae van Satan. Here, gee ons 'n leerbare gees vir u woord, sodat ons kan staande bly. Amen. Hendrik, Rientjie, lekker ry. Gaan geniet julle 40 dae by julle kinders. Baba, jy moet 'n lekker dag hê.